Daar is soveel dinge wat ons aandag op 'n daaglikse basis aflei. Kyk, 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 daar's 'n aap. Kyk al, kyk al. Dit is hoe my gedagtes werk. Werk jou gedagtes ook so? Daar is soveel ape wat rondhardloop. Klein afleidings wat ons aandag aftrek van dit wat regtig saak maak, van ons gebedslewe, van dit wat ons moet doen, van ons geloof af. In 'n wêreld met konstante geraas, met konstante stimulasie, is volharding nie net om aan te hou nie, dit is om gefokus te bly. Kyk bietjie wanneer jy in gesprek is met 'n familielid of met vriende en jou selfoon ding ding gaan af vir 'n boodskap. Jy los alles waarmee jy besig is en jou aandag gaan soontoe, weg van die persoon met wie jy gepraat het. Jy is besig om e-posse te lees en dan skielik gaan jou selfoon af. Jy los alles. En baie keer is daai kennisgewing 'n mooi YouTube video of iets wat heeltemal jou aandag wegvat van dit waarmee jy op daai stadium besig was. Dit beteken die ape is los. Die woord van die Here herinner ons daaraan dat ons moet vashou aan wat belangrik is. Hebreërs 12 vers 1 en 2. En laat ons die sonde wat ons maklik omring aflê en met volharding, hypomone, waarna ons verlede week ook gekyk het, die wedloop loop wat vir ons voorlê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Ons moet ons oë gefestig hou op Jesus en nie toelaat dat allerhande afleidings ons oë van hom afvat. Allerhande teleurstellings, dinge wat nie uitwerk soos ons wil nie, ons fone wat ons tyd steel, allerhande goed wat nie belangrik is nie, wat nie belangriker is as Jesus nie. Wat jy kyk en waarheen jy jou aandag skuif, bepaal waar jy jou tyd spandeer. Paulus sê, Filippense 3 vers 13 en 14, ek vergeet die dinge wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Ons moet ons oë fokus op dit waarheen ons op pad is. Ons moet vergeet wat lê agter ons. Ons moet vergeet wat is langs ons. Ons moet ons nie steur aan dinge wat ons aandag aflei nie. Wanneer die apies en afleiding jou aandag probeer steel, onthou dat ons ware fokus ons gehoorsaamheid aan God is. En ons oë is belangrik en daarom moet ons oë gefestig wees op Jesus. Matteus 6 vers 22, die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog eenvoudig is, sal jou hele liggaam verlig wees. Dit is maklik om te kyk na wat skitter, na wat lawaai en na dinge wat jou aandag kan aftrek. Die jongste trend, die nuutste idee, die vinnigste antwoord. Maar God se roepstem is nog steeds daar, sag en konstant. As jy wil groei, as jy wil volhard, as jy die wedloop wil voltooi, moet jou oë vas wees op Jesus. Dis waar jou fokus moet wees. Kyk, die apies gaan bly spring, maar jy kan kies waarheen jy jou aandag gaan laat lei. Want jy moet kyk waarheen jy op pad is. Jesus is ons pad. Jesus is ons fokus. Hemelse Vader, ons loof en prys en eer U naam. Vader, ons verheerlik U vandag. Ons wil vra dat U deur die krag van die Heilige Gees ons sal help om ons fokus en ons aandag absoluut op U te hou en dat ons nooit vergeet wie U is en wat U vir ons doen nie. Ons eer en verheerlik U naam. Amen.